So die prentjie van konflik lyk soos iets tussen mense. Maar dit begin die meeste van die tyd binne in onsself, binne in jouself. Kom ons lees Jakobus 4 vers 1 tot 3. Vir wat stry en beklei julle so? Wat is verkeerd? Is dit nie omdat elkeen altyd net aan homself dink nie? Kom dit nie van daardie gevoel dat net wat vir jou lekker of belangrik is, saak maak nie? Dit is maar hoe ons is as mense. Julle wil gedurig allerlei dinge hê. As julle dit nie kry nie, is die duiwel los. En dan wil julle sommer moord pleeg. Julle gaan omtrent dood van jaloesie, omdat iemand anders dit het. Op die manier kan julle dit natuurlik nie kry nie. Om te beklei en mekaar te wil vernietig, gaan julle niks in die sak bring nie. Julle het nie al daardie dinge nie, omdat julle dit op die verkeerde manier wil kry. Hoekom vra julle nie 'n slag opreg vir God nie? Julle sê dalk, ja, ons bid tog, maar God gee nie vir ons wat ons vra nie. Daar's 'n goeie rede voor. Julle motiewe is verkeerd. Julle vra die goed van God, sodat julle dit so stout kinders net vir julleself kan hê. Dit gaan net om julleself en om niemand anders nie. Nou wanneer ons oor konflik gesels en oor konflik dink, dan dink ons gewoonlik eers aan iemand anderste. As hy maar net dit gedoen het, as sy maar net, as hulle maar net wou. En Jakobus draai hierdie spieël om en sê, los nou eers daai mense uit. Voordat jy vra wat doen hulle verkeerd? Begin dink, wat gebeur binne in jou? Wat gebeur binne in my? En hy gebruik nogal 'n interessante woord wat die begeertes beskryf. Dis asof dit oorlog hier binne ons aan die gang is. Ek praat van binnebotsings. Asof daar verskillende kontinente tussen ons wat aan mekaar skuur en wat dit moeilik maak hier binne in ons. En dit gaan oor daai wêreld van wat ek wil hê, meer dinge, ek wil die eer hê, ek wil skep, ek verwag 'n klomp goed, ek vrees 'n klomp goed, soos my wêreld, teenoor dit wat ek in realiteit ervaar. Ander mense wat meer as ek het, ander mense wat die eer kry. En daai gaping maak baie keer dat ek 'n ongemaklikheid of ek baie keer net 'n krapperigheid beleef. En Jakobus 1 het 'n prentjie vir hierdie mense en hy sê dis iemand wat twyfel. Dis iemand wat amper nie weet in watter wêreld hulle wil leef nie. En dis soos 'n golf wat heen en weer geslinger word. Nou, wat hy probeer sê is dat hierdie twyfel is nie daar omdat God ver is nie. Hierdie twyfel is daar omdat daar binne ons 'n innerlike verdeeldheid is. Amper twee wêrelde, twee kontinente wat in verskillende rigtings trek. En dit vat baie energie en dis hoekom konflikte so uitputtend is. Ons beklei nie met die persoon voor ons nie, maar ook met hierdie hele wêreld binne in ons. Ag, en ons almal het 'n storie oor waar ons dit sien uitspeel. Onlangs het ek met 'n leier en 'n span gewerk waar die leier baie gefrustreerd was met die span, 'n klomp goed oor die span gesê het. Hulle was nie vinnig genoeg nie, toegewyd genoeg nie, nie verantwoordelik genoeg nie. En op 'n stadium het daai vergadering so spanningsvol geraak dat die span dit vra, maar wat wil jy regtig hê vir die leier? En die leier wat sê, ek wil eintlik net hê dat mense my moet respekteer, dat hulle my moet vertrou. Ek wil nie misluk nie. So die ware konflik in daai span was eintlik dit wat in die leier gebeur het en nie soseer wat in die span aan die gang was nie. So die uitnodiging is waar Jakobus sê dat oor so geestelike volwassenheid gaan nie net oor wat jy glo nie, maar dit gaan oor hoe luister jy? Hoe bewus is jy van dit wat hier binne in jou aangaan? So gaan dink aan daai een verhouding waar daar tans spanning is. En voordat jy dink wat die ander persoon doen, gaan kyk na jouself. Wat wil ek regtig hê? Wat vrees ek? Wat probeer ek beheer? Wat moet ek miskien aan God oorgee? En daar gaan 'n deurbraak kom as jy nie eers by mense begin nie, maar wanneer jy bewus is van dit wat hier binne in jou aan die gang is. So kom ons bid saam. Vader, help vir ons dat ons nie eers in konflik gaan oor wat ander mense doen of waarmee hulle besig is nie. Maar geef ons die oë, geef ons die ore om te sien en te hoor dit wat hier binne aan ons aan die gang is. En gee ons dan die wysheid en die krag om dit vir U oor te gee, dat U ons kan help daarmee. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.